Volgende op Diepe Waters. Ek het vir Liam genooi om saam met my te train. Ek koop jy gee om nie. Is glad nie 'n probleem nie. Ek kry baie goeie vibes van jou af. Ek voel dieselfde, Pam. Regtig. Ek's jammer ek's 'n stuk onkruid waarvan julle net wil van vergeet. Ek's nog hier. En solank ek leef, is hierdie my huis. Oh. Hier is myne. Oh. Maar gisteraand moet jy 'n beskermingsbevel oorweeg. Wat as dit net nog olie op die vuur gooi? Dit gaan nou oor die veiligheid van jou en jou kinders. Jy praat gereeld oor Pieter. Vertel my 'n bietjie van hom. Hy was bipolêr. Op skool het mense gesukkel om sy depressie te verstaan. Hou op met hierdie malligheid. Pa het verloor. Die staalman is verby. Die Viljoen 5 is verby. Jy weet jy hoort nie eintlik hier nie. Jy het gesê ek mag nie vir Marco afrig nie en ek is nie hier om af te rig nie. Niemand het my lidmaatskap gekanselleer nie. Wavele wangi-impressa ku-presentation izolo. Yini ukuthambisile ugela? Le plan yethu isaqhubeka na? Vrouene kom mens deur alles. Ek hoop dit is waar. Nee. Dis. Ek's verbaas dat jy so veel progress in so kort tyd gemaak het. Wie? Ek gaan jou voete onder jou uitslaan. Ek het hier so my park toe gekom het. Hoe oud is daai chick? Sy is oud genoeg om ons sussie te kan wees. My boetie was 'n baie goeie swemmer. En hoe sy oorlede? Reg. Dis genoeg vir vandag. Ek moet gaan oefen, jy moet my verskoon.